Haai, dis 'n lekker ou Saterdagmiddagie. Ek het nou jou pakkie wat ek moet pak. Hy gaan na Kaap toe. Die manne groot besigheid aan die gang daar. Alraai, die ketties gaan die renoster wees en die bosbul. Ek hou van die renoster in terme van kyk waar het ons nou geëindig. Kom ons sit hulle so langs mekaar so. Kyk hierso. Kyk daar. Met ander woorde, daai deel is dieselfde. Maar kyk hoe lekker groot is daai grip onder. Dink daar's nog 4 van hulle oor. Hulle het baie baie goed geloop sover. OK, dan kom hy natuurlik, nou moet daar elkeen kry 'n stelletjie 5 Gongji bande. Sticker en 'n cutter vir elkeen. Ammo, 2 sakkies, 2 sakkies, 2 sakkies, 2 sakkies. Elkeen 'n pak targets en dan hierso 6 ekstra bolbearings. Dis 8 mm. Right, dan wat hier by gaan, OK, daar's 2 gongsies ook. Hulle het blykbaar 'n snytjie. Nie meer so 'n gemeenskaplike sameskietery. Dan wat ons hier het, is die krone. Dis die eerste een wat ons nou verkoop. Ek het ook een gevat hoor. So ek het myne ook. Hy sy 3 bene. Hierdie is vir my verskriklik baie nice en baie solid gemaak. Ek hou hiervan. Myne werk baie lekker. Daar's natuurlik 'n voubiljet binnekant wat jy moet lees. Klomp ritme en drama en so aan. Ek dink dis 'n dramaturg wat dit goed gemaak het. Maar anyway, dis Marius se job daai. Dan kom hy natuurlik met sy kabeltjie en dan dit is hoe hy lyk. Hy het 2 sulke liggies wat bo oor die meter self gaan. Dan is daar ook natuurlik 'n spaar ene. Baie nice. Ek wil nou nie te veel aan die goed karring en oopmaak en so aan nie. Maar dis die hele stelletjie met al sy goed. En dan hier is nou jou die boks. Daar is die screen. Jy het jou knoppie hier onder. Oh, sit hy. Dan nou eers mooi kyk. Daar sit hy. Waar jy hom aan en af sit en so aan. Daar is jou reset button. Baie nice, baie eenvoudig. Ek hou van die setup, dit werk vir my baie mooi. Ek het 'n ou een gehad wat nie meer so lekker wil optel nie. Hy gaan natuurlik hier mooi terug in 'n ou boksie in. En hy werk met batteries, so Ja, jy hy kan werk met hom batterye. lekker daar in die veld ronddra. Ja. Nou, dankie Marius. En dan hierso ook natuurlik hier so 'n lekker sakkie vir klein Frikkie. Hy gaan sommer hier in. Daar is hy. Netjies se setup. Ek hou daarvan. Hier is alles net so klaar. Niks meer nie wat jy nodig het nie. Right. Hier is baie nice. O ja, en daar's natuurlik 2 sakkies by. Ten. Ons het nog so 'n paar van hulle oor en dan is hier seker nog so 6 Ek van dink daai is die laaste camo. 2. O, okay, is die laaste 2. Maybe. Maar ja, daar's hy. Dan die wiele rol, ek bedoel die balbearingsvlieg. Lekker man.